Just story right your story. A righteous story, right your, your story. A little more like Jesus, a little less like me. Dis is iets wat ons almal sal bid, né? Dis ons begeerte, maar hoe is dit ook 'n beskrywing van hierdie manier van dink wat Paulus vir ons verleer. Die manier van dink, onthou jy wat in Jesus begin het, maar omdat ons nou in Christus is, is hierdie manier van dink ook tot ons beskikking. Ons kan dit leer. A little more like Jesus, a little less like me. Net vir ingeval jy dink dat dit nog steeds nie 'n dinkding is nie, wil ek saam met jou Filippense 3 vers 15 lees. Waar Paulus skryf: Almal van ons wat volwasse volmaak sê van die vertalings, maar ek dink vir nou kan ons praat volwasse, ons so sal later bietjie meer oor die woordjie gesels. Almal van ons wat volwasse is, moet so dink. Nou ek weet baie van ons vertalings vertaal dit met met ons moet so 'n gesindheid hê, maar die Griekse woordjie is phroneo. Toe ons Grieks leer, het jy altyd geleer, eh, uh, soos wat klink die woordjie en watse korrelasie kan jy maak dan om die woordjie te onthou. So phroneo vir ons, ek vir ons is ek dink, dink. Phroneo beteken dink. Dis regtig so. Jy hoef nou nie vir ons te onthou nie, maar dit moet jy onthou. Almal wat volwasse is, moet so dink. En as jy anders dink, selfs 'n riekse woordjie, sal God en dan gebruik Paulus die woordjie apocalypse. God sal die wêreld skud as ek en jy anders dink, sodat ons kan besef ons dink nie reg nie. Nee, ek dink. Dis nie wat apocalypse beteken nie. Apocalypse beteken openbaar. God sal dit uitwys as ons anders dink as wat 'n volwasse gelowige behoort te dink. Hoor jy hoe ernstig hy Paulus hiero? Daar's 'n manier van dink wat hy probeer leer en as ons anders dink, sal God dit uitwys. So dis definitief 'n dinkding ook wat hy vir ons wil leer. Anders leer dink sodat ons anders kan doen. Wat is hierdie volwasse manier van dink wat hy leer? Hoe lyk dit in die praktyk? Kom ons lees saam. Hierdie is vers 15 van vers 12 af en ons kyk of ons 'n greep kan kry op wat is hierdie volwasse manier van dink? Paulus skryf in vers 12: Ek gee dit nog nie bereik nie, en ek is nog nie volwasse nie, volmaak nie maar ek jaag daarna om dit te gryp omdat ek deur Christus Jesus gegryp is. So wat sê hy iso? Die Griekse woordjie vir die volmaak volwasse telios. En uh, in die wêreld van daai tyd, ons het al oor gesels, was daar baie filosowe wat rondgerys het en vir mense dinge geleer het en hulle het, het altyd die einddoel telios geneem. 'n volkome mens. Soos byvoorbeeld die stoysseyne sal sê, jy moet die waardes hê van geregtigheid en wysheid en moed en 'n matigheid en as jy dit het, is jy volkome. Jy het dit bereik, die einddoel. Paulus sê dit's anders. Paulus sê werklike volwasse denke is om te jaag, om so te dink, ek is nog nie daar nie. Die beeld wat hy gebruik is iemand wat iets jag om dit te vang. So 'n polisie man wat 'n boef jag of so iets, miskien nou 'n verkeerde voorbeeld want hy sê Jesus het ons klaargevang. So miskien is dit nou verkeerd of miskien is dit juist die regte voorbeeld. Jesus het ons klaargevang, maar ons jag. Met ander woorde, werklike volwasse denke is om werklik te besef ek is nog nie volwasse nie. Ek is op pad. Kom ons kyk na die volgende versie. Dan sê hy ek reken nie, ek dink nie. Dis 'n ding ding. Ek dink nie dat ek dit gegryp het nie. Christus het my gegryp en dis hoekom ek kan jaag. Maar een ding, baie mense dink, oké maar as Christus my gegryp het, ek gryp dit nie, dan doen ek niks nie. Maar dis nie wat Paulus sê nie. Dis nie volwasse denke nie. Wat is volwasse denke? Een ding doen ek. Ek vergeet dit wat agter is. Ek maak my los van wat agter is. Ek dink nie meer daaraan nie. En wat sal dit nou wees in hierdie konteks? As jy Filippense 3 lees, Paulus het homself beskryf as 'n Jood voor hy besef het hy's in Christus en hy het vasgehou aan allerlei dinge soos besnydenis en die wet onthou en al daai dinge wat vir hom sy identiteit gevorm het. Maar toe hy besef het hy's in Christus, nou vergeet hy van daai dinge. Hier's 'n nuwe manier van mens wees. Ek vergeet dit wat agter is en ek jag Ek strek my uit en ek jaag na die doel om die prys te verkry van die hoë roeping van God in Christus. Die beeld wat hy hier gebruik is van 'n atleet. 'n Atleet wat hardloop om die wenpaal te bereik. En as hy as hy mos daar kom en gooi homself so ek strek myself uit. So wat sê hierdie beelde vir ons van 'n wolf was 'n manier van dink. Dis 'n oppat Dis 'n jaag. Dis nog nie bereik nie. Dis nie soos die filosowe wat sê jy het gearriveer nie. Dis ek is op pad. Ek wil jou uitnooi om oor hierdie beelde te dink. Want een van die dinge wat ons regtig onder die knie moet kry is dat hier in hierdie beelde daar word ons geleer om anders te dink. Dit is baie bekenne storie. Eric Little Ek mo ghooi jy moet weer na die storie luister en dan dink aan hierdie beelde en wat is volwasse denke? Dis om te sê ek jaag. Ek is nog nie daar nie. Kom ons luister na die bekende vraag Kom ek vertel julle van Eric Henry Liddell. Nou hierdie Skot is in Januarie 1902 gebore in China en in 1920 gaan hy dan universiteit toe en hy presteer baie goed in sport. Rugby goed, cricket goed, maar veral atletiek. Hy's 'n goeie hardloopatleet. 1923 is daar op bymekaarkoms van Skotland, Ierland en Engeland se atlete waar hy dan ook in deelneem. Hy gaan staan reg om die 440 yards resies dan te hardloop. Hy is opgewonde, hy's reg, die geweer skiet af, hulle begin en hy val dan. Hy staan daar op toe hy oor die 20 yards agter, almal anders in die resies en hy moet 'n groot besluit daaroor maak. Maar omdat hy dink hy's goed genoeg Hy weet, hy's goed genoeg. Hy kan steeds hierdie reesies wen al is hy so ver agter. Hulle begin hy hardloop. En hy hardloop en hy hardloop en in die laaste paar meters haal hy die groep in en hy wen dan daardie reesies wat hy geval het aan die begin omdat hy geweet het, omdat hy gehoop het, omdat hy net reg was vir hierdie reesies. Al was hy op die agtervoet. Al was hy bietjie teruggeslaan, al was hy nie die ideale begin nie kon hy steeds goed presteer en kon hy steeds wen aan die einde van hierdie reisies. Beelde en stories help ons om hierdie manier van dink onder die knie te kry. En gewoner, watter gedagte kom by jou op as jy aan hierdie storie dink en as jy dink aan die beelde wat Paulus gebruik het? Jaag soos 'n polisieman om te gryp omdat hy self gegryp is, strek uit soos 'n atleet. Daar's twee gedagtes wat by my opkom en dit is die een Ek gaan nooit strek na iets as ek dink ek het dit klaar geareveer nie. Ek gaan nooit strek na iets as ek dink ek kan dit nie bereik nie. So hoe is 'n volwasse manier van dink anders as om te dink ek het klaar areveer of ek gaan dit nooit kan bereik nie. Dit is wat Paulus hier doen. Hy gebruik 'n eeg Joodse manier van dink oor geloof is om op pad te wees. Die journey. Ons is op pad. Jy kry dit in al sy briewe dat hy die Messias se mense, die mense wat in Christus is, die Messias se mense vergelyk met Israel. Israel is verlos uit Egipte en toes hulle mos nou op pad na die beloofde land. Toe, onthou jy? Ons is nou so op pad. En dan is daar een woordjie wat in my kop maal en dis proses. Geloof is proses. Geloof is nie arriveer nie, geloof is ook nie om te dink ek kan niks bereik nie. Dis juis proses om te bereik. En vriende, ons een vriend Alfredo sê altyd proses. Dis nie 'n anti nie, dis 'n pro. Dis vir jou. Dit is regtig iets wat jou gaan help in die lewe om proses te dink. Volwasse denke is om in proses te dink. Ek is nie volwasse nie. Ek is op pad. En onthou jy die Israeliete wat nie in die beloofde land in is nie? Onthou jy? Hulle het geglo hulle kan nie. So om op pad te wees met 'n geloof ek kan. Ek kan dit bereik. Nou as ek luister na die algemene manier wat Christenskap beskryf word, is daar min proseswoorde. As jy 'n Christen is, is jy 'n kind van die Here. Waar toe gaan jy as jy doodgaan? Neem Jesus aan en jy gaan nie hel toe nie, jy gaan hemel toe en daai gaan is nie 'n prosesie, daai gaan is oombliklik. Min proses in daai woorde. Dis asof ons are vierpunte gebruik. Het jy al Jesus aangeneem? Is jy al 'n kind van die Here? Is jy al gedoop? Is jy al gevul met die Heilige Gees? Dis alles are vierpunte. Nou natuurlik As jou lewe, as jy besef in jou lewe daar moet meer aan die lewe wees. En jy hoor Jesus se woorde, kom na my toe. Almal wat moeg en oorlaai is, ek sal vir julle rus gee. Natuurlik is dit om by Jesus aan te kom. Maar hoor wat sê Jesus dan? En neem my juk op julle en leer van my. Proses. Ons sê ek is 'n Christen. Ek is 'n wedergebore kind van die Here. Ek is 'n gelowige. Jesus sê, gaan maak disippels. Disipel Iemand wat leer, iemand wat word, so sê meester proses. Proses volwasse manier van dink is om in proses te dink om te besef ek is in proses na 'n einddoel toe wat ek kan bereik. Wat is die einddoel? Miskien as ons 'n bietjie kyk na die einddoel sal dit ons ook help met hierdie proses. As jy kyk na vers 12 sê Paulus Ek het dit nog nie geverkry nie. Ek gryp daarna. Ek jaag daarna om dit te gryp. Wat is dit dit? Wat is dit daarna? Jy moet ons weer daai diep geestelike les toepas, nê? As daar vers 12 is, is daar 'n vers 11. Dis 'n flou grappie. Maar wat staan in vers 11? Of ek die opstanding uit die dode kan bereik. Wat is die dit? Van Paulus jaag om dit te gryp wat hy sê Jesus hom klaar gegryp het voor die opstanding uit die dode. Wat is die opstanding uit die dode? Vriende, dis een van die redes hoekom dit meer belangrik is om oor die opstanding uit die dode te praat as om oor hemel toe gaan te praat. Want opstanding uit die dode help ons om te besef ons is in proses. Wat is opstandinge die dood. As hierdie hoofstuk verder lees is daar vers 20. En daar sê Paulus ons burgerskap is in die hemelle. En nou moet ons baie mooi hoor. Ons het al hieroor gesels. Die mense in Filippi het daarmee nie verstaan hulle gaan hemel toe nie. Ek het dan die week gehoor van 'n baie bekende teoloog wat dit sê: Die mense in Filippi het Romeinse burgerskap gehad. Dit het beteken hulle kan enige tyd Rome toe gaan, die hoofstad van die hoofstad van die Romeinse Ryk. Dit is presies verkeerd. Die mense in Filippi het was oorlogsveterane en daarom het hulle, omdat hulle vir die keiser beklei het, het hulle Romeinse burgerskap gekry en grond daar in Filippi, want Rome is vol. Die keiser het hulle nie daargesoek nie. Hy het juis vir hulle burgerskap in grond gegee en toe word hulle 'n Romeinse kolonie. Jy kan dit in Handelinge 16 lees. Filippi was 'n Romeinse kolonie. Ons in Suid-Afrika behoort baie goed te verstaan dat as jy 'n kolonie is, beteken nie jy trek na die hoofstad toe nie. Ons was baie lank 'n kolonie van Brittanië beteken dit ons moet nou almal in Brittanië gaan bly. Nee, dit beteken die koninge inse gesa geldig en ons lewe hier en ons bou geboue en ons laat alles hier soos Brittanië lyk. Like. Niks of kom ek sê baie min positief uit kolonialisme in ons wêreld, maar die beginsel is baie duidelik. As Paulus sê, hier is 'n hemelse kolonie. Hier's mense met 'n burgerschap van die hemele. Beteken dit nie hulle gaan hemel toe nie. Dit beteken hulle lewe hier onder die hemelse gesag, onder Jesus se gesag. En as dinge hier moeilik raak, die mense in Filippe het hulle geweet, die keiser sal kom help. Hy is hulle verlosser want daar's hierdie spesiale band tussen hulle en die hoofstad. Nou hoor die vers. Ons burgerschap is in die hemelle, vanwaar ons ons verlosser verwag. As jy iemand verwag, beteken dit hy kom hier na toe. En As Jesus kom, met ander woorde sy wederkoms, waarvan Paulus baie praat in hierdie brief, né, die dag van die Messias. Wat gaan hy doen? Hy sal ons vernederde liggame verander dat dit gelykvormig sal wees aan sy verheerlikte liggaam met dieselfde gesag of mag of krag waarmee hy alles aan homself onderwerf. Wat is die opstanding uit die dode? Dis wanneer Jesus terugkom wanneer sy gesag volledig gaan geld in hierdie aarde wanneer ons saam met hom gaan regeer ek weet nie of jy al die einde van jou storie gelees het nie dis presies wat openbaring 22 sê as die nuwe Jeruselem uit die hemel uit aarde toe kom gaan ons saam met Jesus regeer dit is die wonderlikste wonderlike hemelse roeping Psalm 8 wat is die mens dat u hom dink het om 'n wynig minder gemaak as 'n goddelike wese u om met eer en heerlikheid gekroon en aangestel oor al die werke van die hande wat sê Hebreërs ons sien nog nie dit nie maar ons sien Jesus omdat Jesus klaar koning is weet ons waantoe ons op pad is na die opstanding uit die dood wanneer hy vir ons 'n nuwe lewe gaan gee wanneer my brein van self gaan dink soos Jesus ek gaan hom nie hoef te dry nie hy gaan van self so dink dit is die wonderlike einddoel waantoe Paulus nou gryp waarna hy jaag om soos Jesus te wees wanneer Jesus terugkom gaan ons volkome soos hy wees dis die einddoel die opstanding uit die dode en om nou volwasse te dink is om te besef ek is nog nie daar nie. Het die opstanding uit die dode al gebeur? Nee, kyk maar rond en luister die nuus nog nie. Ons kom nog so intoe. Ons is op pad. Ons jaag daarna. Hoe kan ek gryp na die opstanding uit die dode? Ek gryp om te word soos Jesus. Ek jaag om soos hy te word met die hulp van die Heilige Gees. En hoe kan ek dit doen? Dan net een rede. Want ek is gloekig greep. Dis hoe Paulus praat mos in en hier is ons by daai Muy lekker gedagte. Ek wil amper sê paradoks. In Christus, sê Paulus, het ons klaar gesterf en uit die dood uit opgestaan. Dit is asof ons in Jesus klaar by die wenkpaal staan. Maar ons is deselfde tyd ook nog op pad. Ons strek, ons streef, ons jaag, ons gryp. Wat dit vir my sê is in Christus is ons reeds waar ons nou in proses is na toe. En daai is 'n paradoks en en paradoks beteken twee gedagtes wat eintlik klink of dit mekaar weerspreek, maar ons sit hulle saam. Want in daai twee saam begin ons hierdie ander manier van dink leer. Infristes het ons klaar uit die dood uit opgestaan maar ons is nog op pad om volkomene soos Jesus te wees en saam met hom te regeer. Ons word soos hy en nou strek ons. So vriende, die prentjie is vir my taamlik duidelik. Wat is volwasse denke? Volwasse denke is nie om te dink ek het dit al geareveer nie. Volwasse denke is ook nie om te dink ek kan nie soos Jesus wees nie. As Jesus vanaand kom, gaan ons soos hy wees. Volwasse denke is om te besef Ek is in proses. Ek is op pad soontoe met geloof. Geloof in Christus. Geloof dat hy deur sy gees my nou help met hierdie jaag en hierdie strek. Ek gryp daarna om soos Jesus te wees, want hy het my klaar gegryp en eintlik is ek klaar by die wenstreep, maar eintlik is ek nog op pad. Paradoks. Ek hoop dat jy hierdie gedagtes kan oor dink want baie van dit gaan ons help met 'n klomp goed in ons lewens. met met 'n um, oorwinning om te besef ek is in proses. Jy weet baie keer klink dit vir my of Christene hulle lewe so beskryf dis 'n val en opstaan, maar eintlik klink dit vir my baie keer dis 'n val en weer begin. Dis asof almal keer weer probeer. Dis die dit. Die. Dis proses. As ek val, staan ek op, maar ek het geleer en ek gryp met nog meer oortuiging want in Christus kan ek die einddoel bereik. Dit is volgens Paulus volwasse denke. Ons gryp na dit wat Jesus klaarmoontlik gemaak het en dit is om soos hy te wees. A little more like Jesus, a little less like me. Hier is iets wat ek geskryf het en en wat ons so aan mekaar gesit het hierdie week om jou te help om hierdie manier van dink te leer. <mys> My hart verlang na die boelan, waar die hele skepping floreer, 'n lenkte oor hele aarde waar geen geld of dood kan beheer. Maar tot die boelan uiteindelik eind hier is, stuur my hart met die hoop wat in u is, heeltemal gewortel in u liefde, heeltemal afhanklik van u gees. Ek besef ek is nog nie daar nie. Maar ek weet ek is op pad met my Here. Heeltemal uitgelewe aan genade, heeltemal oorgegee aan U wil. U moet meer word, Jesus, en ek minder. Wat U koninkryk hier kom, o Heer. My hart verlang na die boland en die gerugte is goed bekend van 'n stad wat uit die hemel uitneerdal, of die nuwe skepping wat U vir ons skenk. En bonde van die verlede word bloeiend 'n nuwe lewe. Dagboeke word joernale van die goeie nuus gebeure en radio en TV-kanale saai uit die fees van die eeu, maar tot die Boland eintlik hier is, stuur my hart met die hoop wat in U is, heeltemal gewortel in U liefde, heeltemal afhanklik van U gees. Ek besef ek is nog nie daar nie. Maar ek weet ek is op pad met my Heer. Heeltemal uitgeweewere aan genade en heeltemal oorgegee aan u wee. U moet meer word, Jesus, en ek minder. Laat die koninkryk hier kom, o Heer. Nuwe skepping, hoop, 'n oppad wees. As ek baie Christene oor dit hoor praat, hoor ek die gedagte van dis amper asof Jesus 'n kosmiese reset button gaan druk en dan is alles nuut en ons wag vir dit en dis presies nie volwasse denke nie volwasse denke sê ek jaag ek gryp ek strek ons gryp na die nuwe skepping en omdat ons dan eintlik opstandingsmense is en gryp na nuwe skepping ons glo ons gaan daar kom is ons mense wat nou al in antisisipasie van daai dag hoop deel Nuwe skeping deel. Ek kies hoop is nie net iets vir myself nie. Nie net 'n nuwe manier van dink vir my nie, dis om hoop te deel met my omgewing. En hoop is ons baswoord. Ja. En ons het besluit hoop moet vir iets staan meer as waarvoor dit staan. So die vier letters het ons nou opgedeel. Ja. En die H van hoop staan vir hande. Ons het hande nodig om te help om 'n verskil te maak in ons gemeenskap en as jy graag jou hand wil opsteek as jy op steek is as jy op enige manier wil help dan moet jy vir ons kontak. Die oë van hoop, die eerste oë staan vir ondersteun en as jy graag wil ondersteun met behoeftes in ons gemeenskap as jy 'n daagver skil wil maak kan jy finansiëel bydra maar daar's ook 'n lysie van produkte wat jy dalk miskien vir ons kan um, laat kry sodat ons ook kan help daarmee in die tweede oor van hoop staan ver oorspronklik, Vida Nova is oorspronklik. Ja. So as jy 'n oorspronklike resepp het, daai resepp wat net altyd werk en nooit te flop is nie, dan jy nodig om dit vir ons te stuur want ons wil 'n oorspronklike Vida Nova reseppeboek bymekaar sit en ons het jou hulp nodig daarvoor en dan die ja. P staan vir pret. Ons het definitief ook pret. Altijd. En die 3 April het ons 'n pret dag skaf vir alle meer inligting daaroor stuur en asseblief hou dop sodat jy net kan inskryf en deel kan wees van daai dag. Ja, kies hoop, ek kies hoop. Ek kies hoop. En ons is ook in vennootskap met organisasies. Ons het laasweek daaroor gesels waar daar ook behoeftes is. Ja, Creating Effective Families. Dis 'n organisasie wat ons al baie mee hande gevat hmm. het. Dis bekend in ons gemeente en um, ons het met hulle gesels en hulle het 'n paar uh, behoeftes geïdentifiseer waarmee ons gemeente hulle kan help op die stadium. Een van daai is dat hulle het 'n kinderkamer waar die kinders speel en daar's regtig baie min speelgoed. So as jy vir ons speelgoed kan gee, gaan dit regtig baie help. En dan het hulle 'n hele party poppe en ek weet daar's mense wat vir ons kan help om popklere te maak sodat ons daai poppe mooi kan aantrek. So as jy daar mee betrokke wil raak, gaan dit help. En dan ook daai kinders se mammas hê 'n behoefte dat iemand met hulle 'n Bybelstudie, 'n um, gesprek het, 'n um, pad met hulle stap oor 'n tyd, tydjie. So as dit is iets wat jy graag wil doen, dan kan jy ook vir my laat weet. Mm. En in dieselfde tyd wat die mammas dan daai Bybelstudie tydjie het, wil ons graag ook hê iemand met met die kinders besig wees en dalk een of ander kreatiewe kunstprojek aan te pak of iets soos dit. So as jy graag met die kinders betrokke wil raak, is hier vir jou definitief ook 'n plek om te help. En van hierdie mammas en kinders is in die shelter. Ja. Yeah. Uh, wat 'n plek van pyn eintlik of van pyn praat. Nee, dis nie 'n plek van pyn, nee. maar dit praat van pyn en wat 'n beter plek om hoop te bring ja, as absoluut. daar waar daar pyn is, want dis wat Jesus gedoen het. Ek wil tog ook mense um uitnooi vir ons gesprek wat weer gaan aangaan rondom ek kies disipel wees en uh, ons sal vir julle ook meer inligting daaroor gee, ja. maar ons gaan vanaand dan daai gesprek voortvat, uh, verder vat 7:00. Ehm ja. um, waar wat ons mos nou 'n paar weke terug begin het met die uh, webinar. So julle is welkom om ook deel te wees van dit. Ek nooi julle uit om saam te bid en kom ons wy ons self aan die Here toe vir hierdie nuwe manier van dink en leef. Kom ons bid saam. Here Jesus, baie dankie dat U deur U dood alles kom verander en omdat ek anders dink, u is God, het u 'n nuwe manier van lewe moontlik gemaak. Dankie dat u ons roep om hierdie manier van dink ons eie te maak. Help ons om proses te dink. Help ons om te jaag en gryp en strek met die wete ons gaan dit bereik, die opstanding uit die dode, die nuut maak want dis wat u moontlik gemaak het. Seën hierdie week Seën gesprekke. Seën ons eie persoonlike tyd en oordeenke tot eer van U naam. Amen. And hey, say you're the king of everything. The one who taught the wind to sing. The source of the rhythm my heart keeps beating. They say, You can give the blind their sight, and you can bring the dead to life. You can be the hope my soul's been seeking. I wanna tell you now that I believe it. I wanna tell you now that I believe it.